Okay, so my eerste vraag aan jou is, hoe voel jy oor lyrics? Nee, meer specifiek wees. Okay, ek gaan vir jou stikkie lees. Alright. Ek voel is baie tref en dis iets naby in my hart met die lyrics. Hello baby, die vetgat is terug en vanavond gaan papa weer jou bed laat skud. If you alone at home and you got nowhere to go, you pick up the phone and bell the baby now. It's an island. My favorite deel in die ding is my ultimate favorite is pomp haar so hard, haar fucking voetjies maak faces. Bring that ass back like a boom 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 boom. Okay, so ek het wat die fok is geworden hy nou? Hy het weer tab op boog gaan maak. Dit is, hierdie set op een stuk en ek is nog ongelukkig, oog of wat. Kom ons kyk net gauw iets hier. Oeh. Ek weet nie, miskien werk het uit so, oog vast. Alright, so ons het hierdie duidelijk verskrikkelijk swak plan aan die fok in begin. Ondersie, daar was nie veel ingesit nie. Ingesit? Ja, kom ons begin het met die eenvoudige platvloerse spuitkak-comedie. Dis spuitkak-comedie. dis ons rol. So, in elk geval, dit is seker maar een vorm van een semi-intro, I guess. Verduidelik vir my die spuitkak, die spuitkak-theorie. Die spuitkak-theorie. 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 Verduidelik vir jou spuitkak-theorie. Ons begin met die kak, en jy sit my klaar in een onmoordelike posiesie. Dit aan sy gesit, ons moet seker net so'n type, seker meer van een verduideliking gegeef van wat die fok. Okay, so basically, hierdie is een potkak. Ja. En mens noem het in Afrikaanse potkak, is die podcast nie. En as het nie duidelik fucking, ja, hoorbaar is op hierdie stadium nie, dit is... Ons is jammer, ons gaan het die fucking beter maken. Die production quality is laag, by fucking default. Okay, so hierdie is basically een potkak, ons vat dagelijks so goed wat ons oor praat. Goeders wat ons irriteer, goeders wat ons inspireer. Bijvoorbeeld soos lyrics. Lyrics is een van my inspiraties gewees. Ja, die intro het my so'n bykie omkant gevang. Granted, jy het so afgenoem, kom ons, jy weet. Ek gaan jou nie sê nie. Yes, anders is dit nie meer vir ons nou ook sê. Want ons soek het spontaan. Yes, ja. I guess that makes sense, maar dis nie eindelijk, jy weet, sal ek sê, wat vandag van toepassing is nie. Want jy het actually, wat het nou onlangs, toe wees jy mos vir my een van die foto's van een baie spesifieke geselekteerde jong dame. Wat ons nie die naam gaan vanoem nie. Ja, yeah, go fuck yourself. By the way, jy gaan nooit name genoem word. Genoem word nie, dat is geen ons bly anoniem, soos op RSG. Hulle het een website. Wie RSG? Met hulle name. Het die RSG nie website nie? Ek dink dit. Ja, ek hoop. Maar wie het een website met hulle name? Dat is ons bestom. In elk geval, dit is die type setup van, ons het een fotokie van die jong dame en, let's be honest, mostly skimpily clad. Of, definieer die woord skimpily clad. Maar skimpily clad, jy verstaan wat ek bedoel, mostly minder as fokkel. Op een dag, as ons nog een bietjie meer kleren uittrek, sou dan nog een paar lippies wees om te fokken, lipstick en nog een paar wangetjes wees om te fokken poeier. Ek dog jy wil sê, soos hy is klein om die duf. Nee, jy weet hoe ek like, jy weet hoe ek like. Ja, lekker plompig. Basically, ons... what's good for the goose, hè? So, in elk geval, dan sal hulle hierdie type kak, Joel, van... Hierdie fotokie, en so dat dit nou nie slurry voorkom, hè? Dis kritisch, want ek is nie los, nie. Ja, nie een van ons is nie. Dan sal ons hierdie fucking inspirational quote onderaan bliksem. Soos, hoe platter, hoe swimmer. Nee, dit is jou Instagram. Okay, nee, nee, ach, ons sal een random foto in die fucking straat hee, met weer eens die korse broekie, die is moontlik, en dan sal hulle daaronder staan, inspiration is not only a way of thinking, it's a way of life, type kaks is dit. Ja, hashtag blessed. #blessed, hashtag selfie, hashtag quadruple fucking go fuck myself. En absoluut irrelevant tot enige topic, niemand het jy enig iets opgebring nie. Snaaks genoeg, ek het actually nou die dag toe, dan kyk ek, wat was het, een video op YouTube, ek kan eens onthou wie die bliksem was nie, maar wat basically, die trick om famous te word op Instagram, I did not know this. Hashtags?
Hashtags. Ek weet nie of jy dit geweet het nie. Ja, ja. Sit soveel, jy kan potkak op jou fucking Instagram hier. Dit kan op niks zeggende doostos wees. Sit net, spam my ding met 'n ocean of fucking hashtags. Kakhuis van hashtags. Ek shit nie, ek het ander dag gecheck sinne gesien. Sy het iets soos fucking 36 hashtags gehad. Hashtag blessed, hashtag lit. As ek soos, okay, daar is 'n vlammetjie by, dis fine, ek verstaan. Dis wat die lit wat vandaan. Wat is lit? Is het jy STD? Brand hierdie ouwkie? wat gaan aan? Is daar een flare-up, jy? Ja, verstaan, is daar vlam in jou broek? Is daar vlam in jou leven? Hashtag, ach, kijk, my favorite hashtag is hashtag blessed. Okay. En interessante ding wat ek ander dag achtergekom het is, die specifieke persoon wat ons nou oor gepraat het, met die baie kleren aan het. Yes, yes, of course, ja, ja, ja. Die persoon het onlangs nie meer een boyfriend nie. Well, for real? Rarig. Ek gaan ook hier sê, ja. Anyway, is irrelevant, ja. Irrelevant. Die persoon het nie meer een boyfriend nie, sy. En het is interessant, ek het al op Instagram gehad, toe sy een boyfriend gehad het, en toe sy nou nie een het nie, obviously nou. Ja, ja, ja. En wat vir my baie interessant was van die hele feit was, sy het altyd van haar na ou gepost, maar nie baie actief gewees op Instagram nie. Yes, en nou, dit gaan echt minder actief te wees, want nou spam sy die kak uit Instagram uit. Ja, ja, ja. Vra my een vraagie. Ach, jy is so mooi. Jy weet, die, hulle, dis is onthou, Instagram, as hulle post, wanneer hulle so skielik begin verskriklik post, hulle moet verkieslik onder elke nieuwe foto sit, hashtag recently fucking single. Ja. Jy weet, of hashtag life's fucked, want, hier is hoofsaaklik, want ek is verskriklik ongelukkig met myself, so ek benodig iemand anders aandag. Wat sal die dat is die woord instant gratification, is die korrekte term vir hierdie? Ja, maar jyre, jy kort so af, kan ek sê, a presence op die onlines. Die funny ding wat is, sy het actually, sy nie? Weet jy, oh, fuck. What the fuck sleet jy nou nie? Ek weet nie. Actually wil ek actually kyk, ek wil kyk hoeveel followers het sy. What want die is partij van die chicks met 20,000 followers makkelijk. Dit is daar iets opvoedkundig aan die posts? Partij hier die hashtags. Nee, ek, wat, yeah. Dan leid het jou nou na ander fucking sites toe, wat? Partij keer is daar goeie hashtags, dan as jy op dit klik, dan vat het jou weer na iets anders, soos een ander sled. Ach, ek bedoel persoon. ander ene. Wat is dat, wat so'n naam? Granted, dit is net altyd noodwendig, dit is ons veralgemeen en verskrikkelijk. Ja, hulle allemaal is die sled, omdat hulle kort broekies het nie. Nee, de meeste van die tijd sal hulle actually, hulle sal net so elke nou en dan jou tease met een van daas. Die ene, die specifieke persoon waar ons praat, 8000 followers. Ah, wacht, kom ek uit gehad, dat we zeker maar was praat van nie. Dit is amper. Dit is 7000, ek weet nie. Ek wil nie specifiek wees op die getal nie, net nou luister die persoon aan. Hey, ja, my followers is soveel. Ek hoor jou, ja. Dit kan net sekerlik ek wees. Ja. So, daar is nogal baie followers. Bijvoorbeeld, kom ons kijk. En sy is local. Sy is local is lekker. Hier so, bijvoorbeeld, het sy 998 likes op een foto. Hier so, 1312. Granted, dis een lekker foto. Okay, dat is een goeie foto. Verstaan, maar lees, ons random foto, jy was nie selectief nie. Wat staan onder in die foto? Kom ons kyk of ons punt enigszins gestaaf gaan word, of die toetan al weggeblis. Okay, strong women don't have attitudes, they have standards. There we go. Jy ja, ek weet nie altyd, random foto. Denk jy die standaard is die rokkie wat kort is? Ek het een standaard van, ek gaan nie een lange rokkie as die dra nie. Nee, dis die foto wat jy maak. Jy probeer nou relevantie koppel aan die post, soos aan die caption, en die foto. Nee, dat is een moese scheiding daar. Ja, ja, ja. Jy moet nie dit in jouself doen nie, jy gaan nie gaan slaap in die ander nie, want jy gaan die hele tijd wonen. Kom ons kyk, ek wil actually nog ene kyk, net vir interessantheid. Die selfde individu natuurlijk. Oeh, wacht, hierso, hierdie girl, super fucking famous op Instagram. Nee, what the fuck? Ek weet, hy het begin speel. Super famous op Instagram, hierdie bitch het 71,400 followers. That's awesome. Sy ja, ja, ja. Is 19 nou, 18 of 19. Sy het 74,000 followers. Nou, fuck it, ek kan nie so ver tel nie. Die heren weet, toe ek die ouderdom was, ek nie eens soveel actual vriende gehad, wat equivalent is aan die ouderdom getal nie. Ek wil nou net vir jou soos, om my relevantie te bewys, Iso, sy is daar so na kleren, Dit is nie te bad nie, maar jy kan die assumption maak, ons is actief gewees. Dan. Ja, dis sy, like my sy draf, dis 'n draf kleren, sportsbra, cool, bykie magie wat wys, of course. Broekie, daarom nie shoe broekie nie, en sy smile vir die foto. Die caption is, positiviteit is a keuze. Keuze? En dan onderstaan het, lactic is lekker. Die praat nou tos. Nee, ek is ergens dan. Ek weet nie eens wat lactic is nie. Lactic acid.
Die fucking... die melksuur. Die melksuur. De, my fuck. Nee, dit is nie. Dit is... Ek het al my pis suur geval. Nee, dit is... Bijvoorbeeld, kyk hierso. Dit is een beeldskone dame. Sy speel nie. Daar so staan, fashion can be affordable. Dan sê sy, okay, sy het hierdie broekie gekoop, bla bla. Dit is een beeldskone girl. Sy is mooi. Nee, absoluut. En liewe fok, hierso, 10,868 likes. Sy is nou obviously nie van hierdie geweste nie. Nee, haar kak stink. Nee, sy is fucking... Sy kak stink. Nee, die girl het baie followers. Maar die punt wat ek try maak is dit is sikke instant gratification. Bijvoorbeeld nou, dit is interessant, die girl wat nou weer single is. Ja, ja. Sy fucking spammy kak uit Instagram uit. Wat my altijd interessant is, die meisies is soos, ah, vraag my een vraagie. Hulle lok reaksie uit. Ja, jy kan skip questions post op die stories deesda. Die snaakste ding wat ek ander dag gesien het is, hierdie chick dink, sy is Jim. Sy is apparently USN ambassador, bla bla bla. Okay, cool. En, nou kan jy ons nou ja of nee sê. Nou vraag sy, wie wil haar span join en bietjie gewig verloor en begin oefen en bla bla bla. En die persoon wat ek is, het ek obviously nee gesê. Ja, want jy kan so prachtig wees as wat jy wil. Ja, behalwe vir dit, ek sê maar gewoonlik nie, ek weet die antwoord is ja, ek wil. Al is het om net voor te kyk in die gym, maar ek weet mens wil ja sê, maar ek sê gewoonlik nie. Jy moet verkleed in jouself. Net om hulle rating bykie af te bring. En ek fok jou nie, haar rating was nul. Allemaal het gesê nie, hulle wil nie. Ek stuur het vir een van my vriendinne. Sy begin kliphard lag, sy sê, hashtag blessed. Dis ek sê, dis so relevant. Op channel? Ja, dis ek sê. Of die woord my volgende op al, het jy channel op Instagram? Nee, ek het so met, wie ek? Nee, het jy, Royal, jy, het jy a channel, het jy a page? Nee, het a page. Het a page? Ja, het a page. Oor is nie so. Maar anyway, toe sy sê, hashtag blessed, dis ek sê so kan, oh wait, dit was hashtag blessed. Ek hou nie noodwendig van die girl op Instagram nie. Maar het is lekker om naar te kijken. Weet je wat, moet je eigenlijk gaan kijken, wat interessant is. S'nachts droeg die present op Instagram peil soms in comparison tot die Facebook. Want Facebook is, kijk, Facebook voor mij is hoofdzakelijk om increasingly inappropriate kak te post, om je vrienden waar het niet kan meer koop, die weet, dat het kan af, ja. Je speen hulle. Yes. Je weet dat laat die zwakkelingen gaan. Natural selection, is basically natural selection. Ja, dat is definitief manier om daarna te kijken, maar en toch, allemaal kakken hulle broeke oor Facebook, maar die meeste followings vind plaas daar. En dis my so... Op Facebook? Op Facebook, voor die nere. Weerens, ek hou van video spam waar mense praat oor andere mense op YouTube. Dis die type tyd wat ek het in die handen. Ja. Want ek bedoel, die gaan focus op werk, na ja, werk, nee, goddammit. Nee. Jy verstaan, en... Dis crazy hoe... Allemaal spuit kak oor Facebook en sê dit moet nou eerst fok of... En Zuckerberg sit nog een paar automated actuators in sy fucking huis, wat met Alexa werk, want hy het nie tyd om sy eie kak uit te dink nie, met sy biljoene en biljoene nie. Maar toch is allemaal meestal daar. Die meeste views kry jy ook daar, maar fun fact oor views op Facebook het verskil van YouTube. YouTube moet jy actually een percentage in die video inkyk voor het tel as a view. En Facebook is net as jy... As jy op hom klik. Daai wat jy, hy vang jy ons aan 'n trap, ek wil so 'n uur lang, wat ek sê, ek gaan nou gaan slaap. Jy kyk 'n video en dan scroll jy op. En dan gaan jy just keep fucking scrolling. Ja. En daai, elke keer wat jy net verby om gescroll het, tel as 'n view. So eintlik wat jy vir sê is, as ek, sê maar nou ek sien iemand se music video of se video op Facebook, hy het nie noodwendig soveel views nie. Daar het al 10 mense na die kak gekyk, maar... En immediately gedink, fok die. Ja, sit af as die antichrist. Dit is ja, want Ambralis is die as daar sit, nee. Wat op met dit? Denk gauw bykie daan, dit is my altyd interessant, ou mense val. Toe Facebook uitgekom het, jy weet, het uitgevreek is, oh nee, jy kan nie, hoe kom van jou leven daar opsit? En voor een fok, jy sal hy tannie nou sien met haar winkie, in die profielpiek. Ja, ja. En sy is meer actief as ek. Ja, ek het familielede gehad wat initially gesê, nee fok, hierdie fok, ek gaan op social media klim nie, dit is vir mense wat aandag soek. Ja. En nou is dan 34,000 spawn foto's. Kom ons sê nou maar so. van een kind. Man, jy het gesê. Ja, maar, ja. Weerens, die realiteit is, ek sê het maar seker hoe distinctive ons stemme is. Nie. Granted, niemand gaan ooit weet waar ons bly nie. Yes. Want al wat ek gaan sê is,
Dis so onby 1000 km oos van Simonstad. So, die ding is net, nee, wat my half irriteer is, Facebook, voor Facebook en al die goeders, het allemaal nou maar net in lyse gesit en gechill. Jy is nou negatief oor, sê, gister of eergister se budget speech, wat doen jy? Jy stuur vir jou bra SMS. Jy weet, daar was nog hier aardig WhatsApp hier, daar was nog niks. Ja, en toe jy gestres oor die airtime. Ja, jy het betaal vir die SMS. Jy stuur vir jou bra SMS, jy sê, hey, hoor hier so, het jy die budget speech gesien? Jou bra lees die message, hy sê van, okay, ek is kak met reply, ek gaan nie reply nie. Verstaan? Of ek gaan hier die 15 cent spandeer. Dit is moeilike tye, maar nou, yeah, met al die social media, soos WhatsApp, Facebook, Instagram, YouPorn, YouTube. The YouPorn is a solid social media platform, maar dis is a topic is a, vir a ander dag. Yes. Die ding is net, allemaal het nou even skielike stem gekry. Die mense wat voor die nie stem gehad het nie, en het voel vir my, dis gewoonlik hierdie mense wat nie baie populair is op school nie. So, ek is nou dood ernstig. Hey, hoorschool het een devastating effect op die mense. Ja, die persoon het nooit, hulle was nooit populair gewees nie, allemaal het hulle gehad, en nou even skielik hierdie persoon een stem. Hy sien iets wat die DA gepost het, of sy, en hy hou nie van dit nie, en hy sal sy mening lig, yes, en dit vonk weer een hele oeklisie van een fok op, een verpoesting van hoenders, oor, dit spaak een hele ding, en dan raak mense betrokken, en dan raak emotioneel oor hierdie kaart. Verskrikkelijk emotioneel. Dit ontstel hulle, en ontwrig hulle, ja, en mense sê goed wat hulle nie moet sê nie. Okay, bygesê, dit is rarig een goeie tydverdrijf, as jy in die aande verveeld is. O, absoluut. Kryf jou pak popcorn. Ja. Maak een hoekie op. Lees comments. Wat is daar, wat was daar een page wat ek op punt so actief op was, wat ek semi, ek gaan nie sê nou te raai het die opgebouw is. Is die confession nie, page? Was dit die confession page? Jy was nogal actief op daar hoekie. Nee, maar was dit een van die universiteit? Ja, Porch Confessions. Was dit Porch Confessions, of was dit fucking pikker raad en praat? Nee, het was Porch Confessions. Jy het my altyd Porch Confessions gemaakt. Dit was nog iwers oor een December vakantie, wat ek verskriklik yes, net mooi vocal gehad het. En dan screenshot jy van jou. Ja. dit was pretty bad. Ek is geïnteresseerd, dit is weird dat my page nie, goed te veel het een vlek op het hele, maar dan was het paar keer wat mense gesê het, ek het een random comment gepost het. Nie eens malicious nie, eenvoudig. Nee, het is, ja, dude, dit saak nogals, dat jy, weet, jou poel in jou hond gesit het. voor jou boyfriend se oma. Jy weet, dan, ek was nie eens, ek probeer, wel nie, ek probeer empathiseer, en dan sê, die moet nie nou om luister, hy is een kont. as ek het soos, hoe sal jy, ja, want hy was op hierdie vorige post, was hy een kont. Ek soos, ek is, dit is interessant, dat jy sê, Porch Confessions, ek is nou op hierdie page. Is dit actually nog a thing? Dis a thing, oh nee, fuck, wacht, dit is 2014. Jesus. Maar hoor wat, ja, maar daarin wasn't made to last. Hoor wat post die bra, hi, ek is eindelijk half op soek na twee meisies, wat ek verlede jaar ontmoet het in Margate. Die aand, by ja, Backline. Allemaal is by twee beeldskoene dames, en as ek dit nie verkeerd het nie, moet hulle nou tweede jaar wees. Die bra omdou, hy was actually nie dronk genoeg, dat hy kan omdou, maar nou vraag jou Porch Confessions, ken iemand hierdie? Nou, fok het, gaan gaan Margate toe op een matriek vakantie. Nee, maar nie net dit, Margate, exactly, dis of dit of Hartenbos. Of Hartenbos. Bygesê, daar is walvisse wat uitspoel. maar, elke tweede... In die hotel! In die hotel, elke tweede girl daar is mooi. Fun fact, jy weet wat die fok op van een walvis is luidspoel? Wat hulle leep hulle handdoeken, man. Nee, dis weird hoe hulle land whales raak later van tyd, maar interessant actual walvis. Hulle spoel maar uit en dan sal Pira, wie die fok ook al omgee, truly. Sy emmerkie bring. Die emmerkie bring en in die water kie gooi, want hulle neem het, hulle kiek en neem ons die water op dier hulle vel. Oh, ja, I didn't know this. Ja, nee, dis is belangrijk om dit te weet. Science. In elk geval, glad nie te doen met hulle fucking longe nie. Hulle is nog steeds die soogdier in die fok allemaal. Weer een solid ander topic, maar in elk geval, hulle kan nie survive op land nie. Vertel een wijze man my nou. Een walvis? Jy weet nie hoekom. Die fok, jy ken ons as ek onder water, as ek nou boe water is, jy kan my nie optel, ek is poes vet. Ja. Jy verstaan. Maar as ek onder water is, tel jy my op met jou fucking pinkie. Yes, dat is die. Buoyancy. Hulle sterf, want hulle organe druk hulle self plat. Jesus. As hy daar buiten is, is hy gefok. Jy kan my emmerkie water bring, bitch. Fucking. En jy kan my jou blikkie bloed bring om die mense te gooi wat nie hou, wat hondjies wil aanhou vir fucking. Ek toch al die tyd dis oor die bra nie awesome kry nie. Nee, dis het bydraande factor, obviously. Maar wacht, dom vraag, walvisse. Hulle kom ons op land toe, kry awesome, en duik weer af.
Nie op die land, jy ja, bedoel nou op die oppervlakte van die water. Oppervlakte van die absoluut, water. Yes. En dan Nali bra asem, want hy het poesgroot longe. Yes, maar dit is soos daai, ek het soos, dit moet hel wees, hè. Een keer asem ophou en afgaan, dan soos, jezus, ek moet seker nou fokken, eventueel hier op. Maar ek is nou honger ook, en die kind is hieronder. O god, die kind moet ook asem maar hoe? Hoe eet jy? Want nou maak jy jou chat oop, om die visse in te sluk, en waar gaan die suurstof heen? Apparently, hulle filter die water deur die kiewe. Nee, nee, onthou, walvis is nie kiewe nie. Walvis is nie kiewe nie. Hy longe, maar hy suig die water so op en hy filter dit, ek skat, deur sy hol, I don't fucking know. Ja, en dan is die skoonste. Ja, en dan eet hy die plankton. Het jy geweet? Pinocchio met die plankton. Dit is 'n known fact. Dit is een wat saam okay, met ek het 'n ander vraag, hoe het ons gekom op walvis en Pinocchio se tong? Ja, ons is besig om te praat oor Instagram meisies. Ja, ons het ons so raaks 'n bietjie van basically wat ek gesê het is instant gratification. Dit gaan deesdae alles oor hoe vinnig kyk, ons is in 'n era wat alles oor spoed gaan. Weirdly genoeg, ja, ek bedoel nuwe foon en alles met alles enige ding, alles is net vinniger. Hey, niemand like stadige internet hier. Ons het veel vinniger internet. Alles is vinniger. Mense wil nie meer tyd spandeer. Met die quality of service clause of course, want hulle maak so pushe. Mense wil nie meer geld spandeer aan goed. Kom ek stel dit so, mense wil nie meer tyd spandeer aan goed wat tyd vat nie. Dis ironies, hulle wil nie tyd spandeer aan goed wat tyd vat nie. Hulle dat, alles gaan oor vinniger en meer tyd hê vir jouself. Yes, of course. En dis op so 'n punt dat okay, byvoorbeeld die girl, ek sê nou nie sy is fucking sad nie. Dalk was haar ou soos 'n epic douche. Ja, maar wat hulle gewoonlik meeste van die tyd is. Ja, nie dat ons 'n fucking engeltjies is noodwendig nie, maar ja, maar ja, okay. Maar die punt is net soos dis vir my opvallend om te sien hoe vinnig hulle dan weer terug gaan na hulle instant gratification toe. Nee, ek hulle gaan dadelik weer terug na die ou patroon van hey, jy weet, ek voel nou 'n bietjie tos van my boyfriend my gelos. Kom ek post. Oh, that wicked ass rhymes, hey. Ek voel tos van my boyfriend my gelos. That's fucking nice. Man. Dink aan, dan post hulle dit op Instagram, vra my 'n vraggie. Hulle lok reaksie die audience uit. Yeah, en daar is soos, okay, byvoorbeeld hierdie girl 8000, die ander 73000 wat ewer dit was. Daar is, ek kan vir jou guarantee op daai nommer. Sê ons vat die nommer van 73000. Ja. Daar gaan die majority gaan ouens wees. Ja, o, ja. Die majority van ouens kyk net en ek byvoorbeeld, ek waardeer 'n magie. Magies is mooi. Absoluut. Jy like net weer die holle. Ek is van agter. So beeste van die girls, ek lees nooit hulle quotes nie, want dit irriteer my. Ja. Ek is meer daar vir, sy het 'n mooi magie. En dan skrol ek aan, jy weet, dis daai selfde ding, ek lê in my bed en jy moet eintlik gaan slaap. Ja, voorsien. En dan vang Facebook jou met 'n pap en dan kyk jy nog 'n video. Net nog enetjie. Granted, ek moet erken ook, my Instagram bestaan exclusively vir daai doel. Jy het op 'n punt gesê, ek begin post, dat jy het kan like. Ja, I guess. Ja. En wat is geen weer gekak idee is nie, maar my Instagram is exclusively daar. En ek pretty much upfront about it. Ek is op mense sê, ek is op Instagram vir die sluts. is dit definieer vir my sluit? Vir die sluitiness. Okay, vir die sluitiness. Ja, die lang broekies en alles. Ja, die langse sonrokies. In elk geval, dit is my primary goal daar. So, dis weird. Ek het amper begin al verby kyk op hierdie captions en tipe kak. Ja. Ek is nog steeds die ridiculous hashtags kyk. Ja. Want dit weer eens, om terug te kom, weet jy hoe irrelevant die tag is. Weet jy wat, die tag is actually nie so irrelevant nie. Ja, maar relatief tot die, hoe kan ek sê, ek wil nog eens amper sê topic of discussion, maar die foto. Die content. Yes. O ja, nee, dit is het fokkel doen met die foto. Jy weet, die tag, soms hulle sê hashtag beach, hashtag fucking sun, fun in the sun. En dan maak het actually sin, want hulle is in die son. Exactly, en dan staan nog soos 34 ander tags wat letterlik fokkel te doen het. The hashtag relationship goals, hashtag single. Kom ons kyk die voorbeeld. ek wil gou 'n voorbeeld kry van 'n tag. Kom ons kyk. Nee, dit is 'n hashtag. Hashtags search. Dis die ding, dis wat ek nou sê. En dan wys dit of jy op jou trending. Ongeag hoe irrelevant die hashtag is wat sy gepost het op haar, sê my nou sy het uitgespoel op die strand. Nou sê sy hashtag McDonald's. Which would seem to be consistent. Ja, daar is eintlik 'n kak voorbeeld. Ek kan nie dit gebruik nie. Maar ongeag of hulle die ding gebruik, daar's baie meisies wat weet
as sy hashtag blessed intik, dan gaan sy nog meisies kry wat struggle in hulle self. Ja, ja, ja. Nie net weinig meisies, die ouens ook. Ja, of course. Ouens is net in die minderheid op Instagram. Dit is waar, ja, ja, ja. Ja, so dan weet hulle, as hulle intik hashtag blessed, dan gaan hulle nog 'n girl kry, wat dalk nie so gelukkig is nie. Hierdie girl post iets van, jy weet, jy hoef nooit iemand anders te wees, jy wees jouself. Hashtag blessed, jy weet, bla bla bla. Ja, dit maar moet, hashtag more followers. Precies. Yes, want exactly. Hierdie girl is oh, sy is so inspirasie, hy is so inspirasie, ek weet die ouens post is ek kak nie. Seker motivational kak. Nee, jy sal verbaas wees. Ek dink gesê hier in Afghanistan, waar het meeste van die tyd so... Bijvoorbeeld hierdie. Oh, joh. Dis nice. I concur. Dis nie eers 'n hashtag, dis net 'n caption wat sê. Daar is interessant. Ja, nee, dis volks die woning. Al wat sy gesê het is early mornings. Nou, wie het daar die klere drag aan early morning op die strand? Nou, granted, dan sê jy fysies op die strand. Ek weet nie, vroeg is dit nie. Bly. Bijvoorbeeld in Antarktika kan die volk in 12 uur die middag wees. Dis net 'n goeie punt. Of het kan 12 uur die volk in aand ook wees. Kom, so kyk bijvoorbeeld die video nou caption het. Ek wil nou net sê, ek weet nie wat sal sy hier kan fysies sê nie. Daai is inspiring content. Dis wat jy wil... Bijvoorbeeld, nou hierdie girl, jylle kan obviously nie sien wat ons sien nie. Sê sy 3 days until more training. Okay. Lyk het of sy oefening nodig. Daai lok, letterlik, hier sê ek nou vir jou, en jy kan, as jy comments kan sien onder, gaan daar staan, girl, you don't need no training. Okay, girl, you fight. Ja, daar is net een klomp lid fucking kak. Ja, so daar is een litteken en een haarkie gesigie. Maar hoekom is daar so min interaction op haar? Kom ons kyk iemand anders. Hierdie girlkie, wacht. Is hy nie populair nie? Ek wil nou eerst kyk, 3000 nie. Met 10 lines is daar, moet jy fucking populair wees. Sy 3000 followers, sy is actually nie so populair nie. Kom ons kyk. I'm crazy hierdie, om te sê 3000 followers en is nie populair. Ek hoort nou een perfecte voorbeeld. Dis is altyd soveel meisies en dan is mens nie goed soek dan... Okay, bijvoorbeeld hierdie chick. Sy staan hier op die strand, na by huis. My trip never fall. So, ek weet wat die ding gebyt is dier een spinnekop, het sy Spider-Man... Wat het sy nooit vol nie. Ja, het sy soos een kat, ek weet nie. My trip, never vol. Jy probeer te... Ek wil sê logical thinking toepas hier nie. Comments. Gorgeous, met die littekens. Yes. Shoo. Okay, iemand het vir STD. Praat. Hierso, ek gaan my Instagram delete, so dat ek nie meer hierdie mooie foto's kan sien nie. Hierdie raak nou te mooi. Hy is nie een brave chick. Dis a dude, obviously a dude. Hy is somewhat impressive. Hy is aantreklik, soort van. Objectively speaking, lyk hy goed daar by sy plaas. Ons kyk, dit moet op 'n plaas wees. Druk hy sy vinger aan sy oog. Man stands in his own shadow and wonders why it is dark. Dit klink soos iets op Far Cry. Nee. Op Far Cry 2. Ja, Far Cry 2, ja. Weer eens, hy kan net af, dit is wat al gesê het, wat sal jy nou van, he who goes through airports, turnstile sideways, is going to Bangkok. Yes. Maar kyk in die rest van die goeders. Hierso is nou net een girl wat sê, oh natuurlijk, ek hoop jy sarcastisch, bla bla bla. Nou, hierdie pervy dude. Commentaar, sy nou op sy commentaar. Ja, nou, maar hierso nou, creepy dude, wat comment, stunning, met een flex emoji. Yes, of course. Ek comment nooit op meisies en foto's nie, ek voel, dis pervy. Wel, alhoewel, ek sê nie pervy is, dit is kritisch om het nie, they must never know. Ja, jy moet een geheime follower wees, maar exactly, moet nie commentaar lever nie. Just meisies, check it. Dat is meisies wat ons actually blok as hulle tip, want dan draak het elke foto. Exactly, want wat redeneer hy? Gaan sy op sy skoot kom sit en dan gaan hulle begin chat oor opkomende sake? Daar is een baie interessante ding wat jy sê van die skoot sit. Ek het al achtergekom, baie ouwens dink, as hy vir een meisie compliment gooi. Of course. Dis precies wat sy gaan doen. Sy gaan nou soos letterlik, oh my toes. Granted. Oh my toes, en dan spring sy op sy skoot, en ek weet nie hoe dink ouwens nie. Hulle dink gewillig dit werk. Ek het al een nice druk geval, paar jaar terug. Of wat? Consistently. Wat? Complimenten? Ek was een compliment whore, man. Ek het needlessly complimenten uitgegeen.
En toe het ek woke geraak, as the kids say, en besef, dat is boesdom, want dit doen fokkel. Dit doen niks nie, dit streel al ego. Dit streel al ego, maar jy kan die een wees wat die compliment gooi op die fokkel fotokie. Ja. Maar nog steeds gaan sy vir douchebag gaan, wat in elk geval nie commentaar lever nie. Why not be part of that gang, I guess. Precies. Maar, jy gaan in any way nie dat hy nog iets daar kry nie, so why interact at all? Why invest the time, I guess? Ek wonder ook het altyd betek hier, hoeveel van die meisies, hulle weet, kom ons wees eerlijk, hulle weet hulle is fucking mooi. Ja, nee, ek, ja. Ek bedoel, ek sal die, as my onderbroek bykie in my hol optrek, wil ek in my broek hak. So ek gaan nie nou een bikini aantrek wat in my hol optrek, en nie, as ek weet ek kan het dra, dan gaan ek het doen. Maar ek gaan nie onderbroek in my hol optrek en een foto daarvan op Instagram post nie. Het gaan weird wees. Dit fucking holare oorals miskien, jy weet, niemand weet nie. Ek het lang laas my hol gesien. Ja, verstaan, is iets wat mense graag na kyk in die oggende nie. Hey, ek wonder of my hol nog hier is. Die is die ding wat my hol op dagelikse basis sien is my handdoek. So. En jou toilet. Jesus. Jy het nou net getune, hoekom, jy sê dit dit reik soos muf. Wie hoekom is dit? Is jou venster ooit oop? Die venster is oop. Okay. Die U-bend. Wat the fuck is die U-bend? Die U-bend. Dis as hy daar by die kak in. Gaan kyk achter die toilet. Hy maak so U. Ja. Ek weet nou precies van wie het wat. Yes, ek denk hy het 'n kraak in. Nee, daar is nie kak op die grond nie. Dis nie wat ek gedink het nie, maar nou dat jy het opbring. Nee, want dit vloem ons vanaf voorbij, maar ek denk daar is natigheid dat daar gekom het. En ek is te poeslui, want ek nou van die butylene type gaan actually goed. Okay, hier raak nou verskillik off topic. Ja. Of dit in gedachte hou, ek en jou, ons functioneer nou al op 31 minuten. So right. Granted, by die lack of, jy weet. Conversation, ja. Beplanning. Het ons nog eens bepaal hoe lang ons hierdie gesprek gaan hou nie? Wel, jy weet, upcoming gesprekke as ook, jy weet, consistency is ook natuurlijk voordelig. Interessant. Ek denk nog steeds, mens moet maar, dit gaan deesdae alles oor instant gratification. Yes, of dus, course, ja. Hoe vinniger jy kan beter voel oor jouself, hoe beter. En dit is makkeliker deesdae, dit is net makkeliker. Instagram het soveel makkeliker gemaak. Daai girls weet hulle is mooi, wil jy dit elke dag hoor? Ja, maar is dit net nicer vir die for the hotness, nie? Jy weet wat ek bedoel? Nee. Kijk vir boersje op die plaas, jy het nie eens gekyk hoeveel... Nee, want voorkom. Ja, was die relevant, jy het nie eens gekyk, jy weet hoeveel followers hy het, nie? Ek seker moet hy nabij in 1000 wees met... Met hy druk sy vinger in sy oog, wat die fok doen hy? Nee, maar met die plaas ek foto's soos die. Die dames staan touwe heel waarschijnlijk. Wel, hy comment op allemaal sy foto's. Nee, ek denk nie so nie, want hy comment op allemaal sy foto's. Dit kom op 'n punt wat, as ek nou een girl was, en ek neem heel tyd my holle af, en ek sê dit op Instagram, sorry. Ek sê dit heel tyd op Instagram. Ek sê dit heel tyd op Instagram, en hierdie een bra, gaan uit sy pad uit om heel tyd pervy comments te maak, soos, ach, jy is so mooi. Ja, ek gaan eerder my Instagram delete, want net nou kom ek in my broek, ek weet nie. Verstaan. So, as ek een meisie was, sou ek hom dadelijk geblok het. Want hierdie raak weird. Jy soek likes, en jy soek emojis, en littekens. Man. Littekens is die littekens as jy nou neergedoos het, en jy het nee, nee, merk. Nee, ek verstaan, ek bedoel, littekens. Ja. Yes. Ek het so'n YouTube channel wat ek like om ook te frequent, en hy like om, hy sign gewoonlik af op sy video's. We live in the age of apathy, meaning, net die age van ons gee net een fucking poes. Nommer 1 is kritisch, ons gee fok oor jou, en ek denk dis wat hulle soek hy likes en hy comments, maar hulle wil jy moet te veel omgee nie. Ja, dan raak jy weird. Jy moet, dan is jy fucking weird. Exactly, jy moet die façade van omgee wys, maar toch die persoon aan die ander kant wil ook weet jy, gee nie te veel om nie, want soos jy sê, dan kom awkwardness. Dan is het weird, nee, dan maak die persoon freaky. Dit maak om a weirdo. Het jy gesien hierdie bro? Hy fucking comment nie littekens nie. Hy comment nie emojis nie. Ja, hy comment serious. Wat is fout met hierdie bro? Hy comment woorde. Kijk te veel woorde. Foto, hy druk sy vinger in sy oog. wat ek wil nou iets uniquely profound gefokken sê het oor die specifieke topic. En nou spuis my brein fucking totaal en al. Denk jy dis oor jy nie die Rome is gevat het by McDonald's? Ach, Jesus. Jere weet, dis allemaal fucking presumptuous. So basically wat gebeur het is, ons het McDonald's gebruik vroeger. Ja, fucking doen het nou. En ek vraag eerst vir my Big Mac en my 2 cheeseburgers, want ek is redelijk honger. Ja. En kandidaat A, wat die oorkant my sit, gaan nie sy naam noem. O, vetpoes. Ja. Ek noem maar net vetpoes. Ja, o, vetpoes staan nou by die McDonald's. Klik rof, die persoon
die dame wat ons help, sê daar so, hy vra daar so vir sy quarter pounder, jy het 'n quarter pounder. Double quarter pounder with cheese, large meal, jy kan hoor ek het nou al fok. Hy het dit down, hy het dit bestel. Vra sy nie vir hom, voor een fok, wil jy een room uit sê nie. Nee, are we having... Wat, aren't we having ice cream today? So of hierdie een regular fucking occurrence is. Ek bedoel, ek het 3 burgers bestel, plus chips, plus een koeldrank. Sy vra nie vir my, soek ek een roomhuis nie. Ek het net een meal bestel. Sy vra vir die fucking vetpoes, soek jy een roomhuis. En ek weet nie, was het malicious of bloot nice wees nie, maar toch, toe jy begin reageer, toe begin skeer sy haar rol ook te denk, ek, jezus, sy het nou seker al gedink, die was nou fokke poesnaak. Ek denk het, sy het, ek weet nie, sy het net gesien ons lach, en toe voel sy seker half awkward, want sy het jou gevra vir een roomhuis. Ja, want is fucking presumptuous. Granted, is ek een swakker mens, was enigszins onbegeerd, ek weet ook om ek so, like soos ek doe. Ja, want monster. Ja, een beetje minder op die monster, weirdly genoeg. My bloeddruk is apparently poes op. Maar, so, monster, good, bad, guai, awesome. Ja. Vir hoë bloeddruk. Yes. Want hy hou hom lekker hoog. Kijk, ek redeneer as jy gaan iets doen, bly consistent met wat jy doet. Daar sit een spoed en is vol spoed. Exactly, want het help nie jy op en af, jou lyf, jy gaan whiplash kry. Nee, maar dit klink soos 'n porno. Jy verstaan? Net so, by the way, en nou dacht, toe kyk ek so, fucking, gaan ek weer op jou porn, want ook, nee, hierdie was skoon vir masturbasie doeleindes. Okay. Nie vir om weird te wees, ja. Nie. Ek wou getos, slaap. En slaap, ja. In elk geval, en toe is daar een video, wat is het, Peanut Butter Smack? Klik of, asof ek hier hiervan gehoor het, vir het. Wat is Peanut Butter Smack? Peanut Butter Smack, ek ken net of ek en jy, dit is seker al jare terug geweest, maar waar die dude, hy doen hier die chick van achteraf, en net soos wat hy nou, hy is nie eens fucking klaar nie, hy randomly offscreen, maar jy kan sien hy dive so in hy fucking pot peanut butter in, en dit is al mooist, ek skat maar dit in die kamer gehou, dis nie, jy weet, peanut butter blijk consistent, half een hoofdviskositeit, en hy vat mens so'n blob fucking peanut butter, en hy sê vir fucking baby I'm done, en sy draai om en hy poes klap haar. Maar die gesig, en dis van peanut butter smack, bitch. Maar ek verstaan nie. Ek weet nie, ek kon nie a conclusion kry tot die nie, want die video het geëindig toe. Ek nie, man, jou hele aand was gefok. Nee, ek het nie getos op dit nie. Ek bedoel, die video self, substantie was minimal. Maar met titles soos dit, gaan jy nie die video... Ja, wat peanut butter smack, dit klink heel vriendelik. Exactly, maar jy kyk porn. Jy verstaan, ja. Obviously gaan jy klik op het, daar is clickbait. Ek sien waar jy met hierdie gesprek gaan, is relevant tot ons topic vanavond. Please explain, dis clickbait. Dis clickbait, dis hierdie mooi foto, dis die hashtag. Dis die ding, hulle, meeste YouTube video's met bijvoorbeeld, hulle moet clickbait in hulle title, en of dan oor die thumbnail. Hierdie chicks, hulle is hulle eie clickbait. Hulle is die clickbait, dis 100% hulle is die clickbait. En die voordeel is, hulle hoef nie eens rarig leens op te maak nie, want ek wil... Hashtag blessed. Hashtag blessed. Hashtag life. Hashtag uitgespoel. Verstaan? Dit hang nou maar net af op wie se plaats. Ja, ek het goddank Instagram weet wat is populair. Ja. En ek weet nie of hulle een of... Ek denk hulle het die type van een karakter, of type recognition algorithm wat bepaal is die ding olifantachtig. Jy weet. Ja. Want jy sien nie fucking whale... in jou suggestion pages nie. Ek het gaan kyk, dus mooi karre, chicks, en in my geval vir een van die fokke Slipknot, ja. Wat cool is. Ek denk, Instagram kom achter waarna jy kyk, en dan suggest hy meer van dit, daar is meer sikker, jy het sikker een of twee Slipknot videos gecheck, of profile, of wat ever gedoen. Maar die Google algorithm sal weirdly genoeg, sal goed vir jou wys, jy sal in een stream iets kyk, ja. En dan sal hy relevante goed wys, en dan sê ek nou en dan, net so tussenin, gooi iets irrelevant tussenin. Yes. En dan wil hy eindelijk, kyk het miskien kijk, like jy die ook. Like jy die ook. Fucking, ja. En ek sien nie in my Instagram suggestions waar, check al die, dit is ook, gaan die vetpoes kyk. Jy ken, gepraat van vetpoes, jy ken nou yoga pose, as jy nou, jy leen nou daar op jou maag, nee? Ja. En dan sit jy jou arm so, en dan druk jy half, soos een fag push-up half. Soos een fag push-up, jou arm. Maar dat is meer een yoga type setup, ja. Yoga setup, stretching, so jy ja. Leep plat, en dan, lyk het of jy die grond thrust. Ja, strek jou nek so terug. Die twat swat nog die grond. Ja, hy is bezig daar. Ek sit jou nie vanavond in die gym,
weer eens een dame. Yes, of course. Sy kruik sy altyd rond my saam met hom McDonald's. Maar sy word tenminste aangebied. Nee. Sy word aangebied. En my pal sê toe, jy weet, Kuro, sy is in die gym. Sy probeer te luister. En sy doen al yoga ding wat sy so achter te druk. En ek kon het help nie. Ek het fysies wel geleide gemaakt. Toe ek nee, ook. Toe sê ek soos, hoop om. Toe gaan doen ek maar iets anders. Het jy dit hardop gedoen? Ek het super hardop gedoen, maar dit is fijn. Dit is in die gym. Mens gebruik ons daar jou inside voice, doen jy nie? Nee, ek het my outside voice gebruik. Maar dit was net vir interessant gewees. Denk jy, you think she noticed? Nee. Ek dink sy is, nee, sy het ja, maar daar is sub 70. Ek sê, sy was nie, nee, ja, sy kan haar skoene tenminste vastmaak in die oggend. Jesus Christ, dude, jy moet optel. As iemand wel gerinne rondom my maak. Ek is nie soos hier heavily selfbewus nie, maar ek gaan maar vir interessantheid net rondom my kyk om te sien wie waar is die walvis? Waar is die walvis en is dit miskien ek? Jy verstaan? Wie die audacity ja. Om jy weet hierdie kak te poel en dan gaan ek of lag. Nou kry jy gaan steeds volke lag. Daar sekere die lekker ding van walvisgeluide is ons leef in 'n era wat ek kan fucking die geluid maak wat ek wil. As jy nie al van hou nie, fucking gaan spoelie was anders uit. Gekryf jou anders dan. Ja, gekryf jou ander ene. So basically, dit was een opsomming van hierdie weekse potkak. Ja, dit gaan een ding raak. Dit ga, ja, is een potkak, is jy een podcast, is een potkak. Nee, ek hou van die, ek, ja, ons moet toch seker een naam vir hierdie. Ons het actually een soort van ingedink. Gaan ons om drop? Ja, drop hom al. Ok, hierdie is die PKD uitsending om 12 uur. Of 4 uur, 5. Ek weet nie wanneer hierdie ding kyk nie. Of rechtstreeks. Rechtstreeks? Rechtstreeks. Hierdie is termes wat ek op RSG hoor. Ja, maar. Gebruik goed wat irrelevant is tot ons gesprek. Granted. Hey, as die poes wat die ding luister, dink die is rechtstreeks. Ja. Ek bedoel, dit is duidelijk nie die target audience nie. Ek het jou ander dag gesê dat mense gevra, hey, is hier badkamers? Nee, mis vrou, sorry, excuse, skak op die gras. By a wedding venue. By a wedding venue. Dis is, ja, hier was interessant. Anyway. Jo, ons poel al een fucking solid 42, maar weet wat, ons gaan nie na tye kyk, ja, is die relevant. Nee, tye is irrelevant. Maar ja, as julle wonder wat die naam is, denk bykie daar oor. Miskien reveal ons wat die naam Ons eerst kyk of hierdie, ja, PKD is afkorting. Seker net kyk of hierdie natuurlijk nou gaan enige rechtstreeks raak. Terugvoering kry. Ja. Het ons een finale opsomming? Ons het. Ek try nou meer, denk aan, het ons een manier hoe ons gaan baie sê. Ja, sien met dit. Wow, ons het series nie gepaplan hieraan, het ons. Nee. Ons flair kom. fucking PKD uit. PKD. PK poes klap. Dis die boffer is van. Tot die volgende keer. As dat sin is best. Welke doe je zo? Je moet er wel in grijpen, want ik krijg het in cadeau.